Hallo vrienden en baie welkom bij nog een episode van Wat Jy Waar Kry. My naam is Rian en dankie dat jy ingeskakel het. Vrienden, ek is bezig met een kort drie gedeelte mini reaksie wat kyk na wanneer God jou roep. Wanneer God jou roep, wat moet ons doen, hoe moet ons reageer enzovoort. En het kom uit Genesis 22 uit, so ek wil graag aanmoedig, as jy gisterse boodskap gemis het, gaan kyk gerus na gisterse boodskap by www.youtube.com/gesinskerk en het is daar so beskikbaar. Ek het gepraat gister oor wanneer God jou roep, en ons kyk in die leven van Abraham. Toe Abraham, God het vir Abraham geroep en hy wil hom getoets het, het ek gesê, Abraham, ek wil jy moet jou seun op 'n altaar vir my opoffer, jou enigste seun vir wie jy baie lief is, en jy moet doen op 'n bergreeks vir die naam Moria, dink ek, Moria bergreeks. En wanneer hy daar kom, dan sal God vir hom wys op wat se berg hy dit moet doen, en wat hy verder moet doen. En ons, so dis basis waar die verhaal gaan, so Genesis 22, nou ek gaan vers 1 en 2 lees, het om te recap, en dan gaan ek vers 3 lees, en vers 3 bring ons by vandagse onderwerp. So gisterse, die eerste ding wat ons moet doen is wees gereed, dit was gisterse onderwerp gewees, wanneer God jou roep, wees gereed, wees in die positie om sensitief te wees, om te kan luister, om gereed te wees, en ook om beskikbaar te wees, so wanneer hy jou roep. Nou die derde, of die tweede gedeelte is, wacht, amper teruggedoet, kom ons buiten vast. Genesis 22 vers 1. Een ruk na die vorige gebeurtenis het God vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê, Abraham, hy het geantwoord, hier is ek. God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isaac, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer, daar op een van die berge, wat ek vir jou sal aanwys. Vroeg die volgende morgen het Abraham een donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Hy het die twee slawe saamgevat en ook sy seun Isaac. Toe het hy vertrek na die plek wat God toe vir hom aangewys het. Toe God vir Abraham roep en sê, Abraham, hy sê, hier is hy kere, ek is gereed, ek luister, wat wil jy van my sê? En God geef hom die opdrag, en dit is 'n groot opdrag, dit is een, hy moet sy seun, sy enigste seun wie hy so lief is, hy moet sy seun opoffer vir God. Nou, dis baie gevra. Nou, oh, toch hier, daar lyn, nie lyn, daar blaas my fluitjie, my fluitjie, daar blaas die ketel sy fluitjie, my gasketel is aan. Ek gaan hom gaan aansit, ek is nou terug by julle. Sorry, ek vraag verskoning, ek moes hom afsit, nie aansit nie. Dis nou wat gebeur, as mens by die huis af goeders neem, voor video's neem. In elk geval, so my koffie wacht vir my, so ek sê, dalk jou ook een koffie wat wacht, so ek gaan nie nog te lang aangaan nie. So wat doen Abraham? Abraham kry die opdrag, gee jou enigste seun vir God. Wat denk jy dat hy gedoen? Denk jy dat hy het gaan sit en sê, sjoe, ok, my enigste seun, ok jyre, oh, hier is een groot opdrag, ok, ek gaan eens bykie daar slaap, kom ons kyk wat volgende week, hoe voel ek volgende week daar oor, joe, nee, ek kan nie besluit nie, en hy het een paar dae gevat om te besluit, en hy het hier getop en geworstel, en nee, Abraham het vroeg die volgende morgen vertrek. Hy het die gejene geweer en uitgestel en gedink, oei, jene, my reis te groot, ek kan nie dit doen nie, weet, kom ek wacht een bykie, en kyk hoe voel ek morgen, dalk vir ander God van plan, jy weet. Hy het die so geredeneer, hy het die so gereageer, en ons lees, vroeg die volgende morgen het hy sy donkie gevat, hout gekap, sy twee slawe en sy seun, en hy vertrek. En vriende, dis die tweede ding, wanneer God jou roep, doen dit nou, doen dit gauw. Klink het soos 'n liedjie, doen dit sommer nou, doen dit sommer gauw. En laat hom jou hart inkom. Ok, so, doen dit sommer nou, doen dit sommer gauw. Wanneer God jou roep, wees gereed nummer 1, maar nummer 2, doen dit gauw, moenie uitstel nie. As die Here van jou iets vra, as die Here van jou iets van jou verwag, as jy weet, jy moet iets doen, in 'n sekere omstandighede, in 'n sekere situasie, iemand help, as jy moet regmaak met die Here, as jy stik in verhouding sê, dinge wat jy moet gaan regmaak met mense, wat ook al dit is, moenie uitstel nie, doen dit nou, doen dit so gauw as moontlik, al die liedjies is heeltyd in my kop. Maar vriende, doen dit nou, doen soos Abraham gedoen het. Hy het vroeg die volgende môre opgestaan, en hy het vertrek, en hy was gehoorsaam gewees aan God se opdrag. Ek weet nie wat aan jou lewe is, wat jy dalk aan nou moet aandag gee nie, nou aan gehoorsaam wees nie, maar as daar iets is, en jy weet, die Here verwag dalk iets van jou, en hy wil hê jy moet iets doen, doen dit nou, en moenie verder uitstel nie. Kom ons sluit die oë en bid ons saam.
Vader, ons sê vir u dankie, Here, dat ons u woord het om wat te kan lees en te kan luister, Here, om daar te kan leer oor wat u van ons verwag, hoe u diensknegte opgetree het en dat ons by hulle ook kan leer waar hulle vir ons die voorbeeld stel. En ek wil vra dat u vir ons help, Here, wanneer u met ons praat, wanneer u iets van ons verwag, Here, dat ons eerstens gereed sal wees, maar dat ons ook dadelijk sal optree, dat ons dit nou sal doen en gou sal doen. Ons nie sal uitstel nie, want ons weet, Vader, van uitstel kom afstel en ons sal u tevrede stel en u behaag so ver moontlik van ons kant af. Dankie, Vader, vir die goedheid en genade. Amen. Amen. Hallo, dankie dat jy die boodskap gekyk het. Ek bid en hoop en vertrou dat vir jou tot groot seën was. Asseblief, onthou my boodskap te like, druk hy duimknoppie, like hom, druk die share knoppie daaronder, deel hom gerus met jou vriende en jou familie. En vriende, asseblief, druk daai rooi subscribe knoppie en maak seker die klokkie knoppie langs hom ook druk om kennisgewings te ontvang. Ons is op alle sociale media platforms, by Facebook, Twitter, Instagram en natuurlik YouTube. Ons webtuiste is www.gesinskerk.co.za en ons wil graag hê jy moet met ons kontak maak. So, Here seën en tot ziens. O ja, maak kontak by info@gesinskerk.co.za of skakel die kerkkantoor by 087-255-827. Bye.